Je weet nou al, broeders en zusters, dat ons van jaar die kerkreformatie herdenk, 500 jaar geleden. Julle klompie kerke ook in ons land, wat mens kan sê, se wortels diep vast lê in die kerkreformatie. Die reformatie het baie belangrike slagspreuke gehad. Ek wil dit eerder noem kernsake wat vir hulle absoluut vast staan, wat vir hulle belangrik was. En ons is besig om saam met u na van hulle te kyk. Een van die groot uitsprake, slagspreuke van die kerkreformatie was sola gratia, alles genade. Het tweede een, solo Christus, net Christus alleen. Ons het verlede sondag daarby stilgestaan. Een volgende een, sola fidei, deur die geloof alleen. Dis waarby ons dan vanoggend gaan uitkom. Ander, sola scriptura, waarmee ons sê, net die skrif is ons rigsnoer vir alles wat ons doen. Dan een prachtige slagspreek. We moeten ons leven soli deo gloria, net tot eer van die Heere. Nie my eie eer nie. Alles wat ek doen, doen ek tot eer van die Heere. Meer terwille van ons kinders in die katekisasie, ek denk hier is een baie handige manier hoe julle dit kan onthou en selfs gebruik. Kom sê die graad 10's bijvoorbeeld, broeders en sisters, moet nadat hulle die hele leer van die kerk gedoen het, moet hulle nou iets ontwerp, iets maak, iets saamstel, waarmee hulle self die evangelie van ons Heere Jezus Christus aan iemand anderster kan verduidelik. Dit is kostelik waarmee hulle na vore kom, maar ek denk hier is nog een manier wat een mens kan gebruik om wanneer jy met iemand oor jou geloof praat, dit te doen aan die hand van hierdie skets, 5 vingers, net genade, net Christus, net geloof, net die skrif, alles tot eer van die Heere. Kom, ek sê net weer, ons gee elke week achter op die nuusbrief, is daar een inkleerprent, wat ek gerus kan gaan inkleer, daar is ook A4 grootes by die deure beskikbaar, kleer het in, kom sit het vir ons op, daar op die kennisgevingbord, is lekker om daarna te kyk, en hier is ook een manier om, terwyl jy bezig is om in te kleer, om na te dink oor hierdie betrokke saak wat ons behandel, vandag bijvoorbeeld die geloof. Kom ons lees vanoggend 2 gedeeltes saam. Dit handel oor sola fidei, geloof alleen of net geloof. Ons lees Romeine 1 vanaf vers 16 tot 17 en dan uit hoofstuk 3 vers 21 tot 31. Romeine 1 vers 16 en 17. Paulus is hier aan die woord. Hy sê vir die Romeine, ek sien het absoluut as my opdrag om aan julle die evangelie van Jesus Christus te verkondig. Nou skryf hy in vers 16 en 17, ek skaam my nie oor die evangelie nie, want dit is 'n krag van God tot redding vir elkeen wat glo. In die eerste plek vir die Jood, maar ook die nie-Jood. In die evangelie kom juist tot openbaring, dat God mense van hulle sonde vryspreek, enkel en alleen, omdat hulle glo. Dit is soos daar geskrywe staan. Elkeen wat deur God vrygespreek is, omdat hy glo, sal lewe.
En dan het hoofdstuk 3, lees ons vanaf vers 21 af, 21 tot 31. Hierdie gedeelte begin met, maar nou. Maar nou het die vryspraak deur God waarvan die wet en die profete getuig in werking getree. Dit is die vryspraak wat nie verkry word deur die wet te onderhou nie, maar deur in Jesus Christus te glo. God gee dit sonder onderskeid aan almal wat glo. Almal het gesondig en is ver van God af. Maar hulle word, sonder dat hulle dit verdien, op grond van sy genade vrygespreek vanweë die verlossing deur Jesus Christus. Hom het God gegee as offer, wat deur sy bloedversoening bewerk het, vir die wat glo. Hierdeur het God getoon wat sy vryspraak behels. Hy die sondes wat hy voorheen in sy verdraagsaamheid tydelik ongestraf laat bly het, vergewe. Maar hy het ook getoon wat sy vryspraak in die teenwoordige tyd behels. Hy oordeel regverdig, deurdat hy elkeen vryspreek wat in Jesus glo. Het ons nou iets uit onsself om op te roem? Nee, dis uitgesluit. Deur watter wet? Die van die werke? Nee, deur die geloof. Ons betoog is toch dat een mens vrygespreek word omdat hy glo, nie omdat hy die wet onderhou nie. Of is God net God van die Jode, nie ook van die heide nasies nie? Ja, ook van die heide nasies, want daar is net een God. Hy sal die besnedenis deur die geloof en die onbesnedenis deur dieselfde geloof vryspreek. Hef ons dan deur die geloof die wet op? Beslis nie. Ons laat die wet juis tot sy reg kom. Weet jy, liewe broeders en susters en kinders, ek dink die Romeine brief wat ons in die Bybel kry en waaruit ons nou gelees het, is sekerlik een van die wonderlikste Bybelboeke wat daar is. Ek dink, ons kan regtig nie die Heilige Gees genoeg dank, dat hy spesifieke boek soos Romeine deelgemaak het, van die woord van die Here nie. En weet jy, daarvoor is daar een hele klompie redes. Ek gaan maar net vinnig vir u een paar opnoem. Weet jy, die boek Romeine verduidelik en spel vir ons die wonderlike evangelie van Jesus Christus eindelijk op een fantastische wijze uit. Ek self het op die punt gekom, broeders en susters, as mense volwasse belydenis van hulle geloof wil doen, dan gebruik ons die boek Romeine. Ons lees hom, en ons lees hom weer, want hy doen het so fantasties, om vir jou die kernsake van die evangelie te verduidelik. Maar Romeine is ook 'n boek, met geweldig baie vertroosting in. Het gee ook vir gelowiges geweldig bemoediging. Maar weet jy, min ander briewe het die lewens van mense so ingrypend geraak as die Romeine brief. Een goeie voorbeeld hiervan, terwyl ons praat of dink aan die kerkreformatie, is 'n persoon soos Luther. Een van die groot figure van die kerkreformatie, iemand wat op soek was na 'n genadige God. Die boek Romeine het vir hom oopgemaak.
Maar geen boek, broeders en sisters, het die kerkgeschiedenis ook meer geskut as die Romeinebrief. Deur die Romeinebrief, en dit wat die Here daarin sê, is die kerk telke male eintlik teruggeruk na die ware evangelie. Is die kerk teruggebring na die hart van die evangelie. En weet jy, die solas wat ons nou in hierdie reeks preke behandel, kom eindelijk grootliks uit hierdie Bijbelboek. Sola gratia, alles genade, solo Christo, Christus alleen. Dan vandag ook, sola fidei, deur geloof alleen. As ons vanoggend nadink oor hierdie sola fidei, deur die geloof alleen, dan wil ek dit doen, broeders en susters, in samenhang met die vorige twee wat ons reeds behandel het. Want mens kan hulle nie van mekaar losmaak nie. Ek wil dit graag saam behandel met sola gratia, alles is genade, solo Christo, deur Christus alleen. Mense sê van die Romeinebrief dat het soos 'n pot vol taai vleis is. En ek dink dit is nogal waar. Jy moet dit spreekwoordelik lank bly kook. En hoe langer dit kook, hoe langer jy daaroor nadink, hoe sagter word het, hoe lekkerder word het. Maar weet jy, in hierdie, kom ons noem dit nou maar moeiliker brief, gee Paulus toch vir ons 'n sleutel, waarmee ons hierdie boek kan oopmaak. Hy gee vir ons 'n sleutel, waarmee ons dit wat hy in hierdie boek vir ons sê, eindelijk baie makkelijk kan verstaan en uiteindelijk ook kan gebruik om vir ander daarvan te vertel. Wat is die sleutel wat Paulus gebruik? Weet jy, 'n baie groot deel van die Romeinebrief is geskryf op die typiese patroon van 'n Romeinse hofsaak. Gryp dit net vas. Dis asof Paulus daai patroon volg en ons so stuk vir stuk deur die evangelie neem, ons die hoogtes daarvan laat raak sien. Dat Paulus dit doen, broeders en susters, maak toch sin, nie waar, want die gelowiges aan wie hy skryf, het in Rome gebly. Rome was daai tyd die hoofstad van die magtige Romeinse Ryk. Maar Rome was ook die setel van die hele Romeinse regstelsel. Die keizer was daar, die hoogste hof van Appel. Paulus het hom later op die keizer beroep in sy verdediging. Die christene daar in Rome, aan wie Paulus nou hierdie brief skryf, was dus mense wat bekend was met hierdie Romeinse regstelsel. Baie van hulle was slawe, wat op een of ander manier voortdurend met die reg te doen gekry het. En daarom lei die Heilige Gees vir Paulus om dit, hierdie Romeinse hofsaak te gebruik as 'n sleutel om vir hulle die evangelie van Jesus Christus oop te maak. Kom ons kyk vanoggend hoe
Paulus dit doen. Ek het vir jy gesê, hy gebruik die patroon van die Romeinse hofsaak. In hierdie hofsaak is God self die hoogste regter. En die hele mensdom staan voor hom as die aangeklaagd is. Vat dit net vas. God, die hoogste regter, en die hele mensdom, die aangeklaagd is. Heel eerstens, onthou nou Paulus volg die patroon van die Romeinse hofsaak, heel eerstens word die aanklag voorgelê. Ek kan het lees Romeine 1 vers 18 tot hoofstuk 3 vers 20. En die aanklag teen die ganse mensdom is absoluut verdoemend. Die heidendom word daarvan beskuldig dat hulle absoluut verword het. Hulle het afgode gaan aanbid in plaas van die lewende God. Hulle het sedelik en moreel so verval dat God hulle oorgegee het, heeltemal oorgegee het aan hulle sondige self. Jy kan dit gaan lees. Die heidene. Die Jode, die volk van God, hulle word daarvan beskuldig, broeders en susters, dat hulle die wet van die Here het, dat hulle selfs leermeesters van die wet van die Here is, maar dat hulle weier om dit te doen. Ek kan dit gaan lees, is aangrypend, hierdie aanklag. So is uiteindelik alle mense, die ganse mensdom, eindelik doodlik skuldig voor die Here. Regverdig bestem tot die doodsvonnis. Kyk wat skryf Paulus. Hy sê, almal het afgedwaal, almal het ontaard. Hy sê, daar is nie een wat goed doen nie. Selfs nie een nie. Jo, dis waar ons staan. Maar broeders en susters, in 'n hofsaak is daar na die aanklag toch normaalweg geleentheid dat die beskuldig is, hulle kan verweer nie waar nie. Het ek en jy iets waarmee ons kan verweer voor God die hemelse regter? Het ons iets waarmee ons kan probeer om ons te verweer. Paulus sê, hy sê nee. Hy sê niemand sal hom kan verweer voor God nie. Ons staan eindelijk, broeders en susters, met hierdie aanklag teen ons. Staan ons eindelijk maar sprakeloos voor God, met rooie gezigte. Ons het geen verweer nie. God is reg. Daar is niemand onskuldig nie. Selfs nie een nie.
aanklag verweer. Dan kom ons bij die uitspraak van die hemelse rechter. Ik denk, jy voel aan, broeders en sisters, dat die uitspraak heel eenvoudig moet wees. Skuldig. Skuldig tot die dood toe. Skuldig, daar is geen gronde vir versagting nie. Denk jy voel aan die vonnis wat ons moet vang is onafwendbaar. Die dood, die ewige dood. Want ons is sondaars voor God. Dis toch die uitspraak wat ons verwag nie waar nie. Maar weet jy, wat was regte Godse uitspraak? Hy kyk na ons, waar ons voor hom staan, met ons koppe in skaamte gesak, bloedrooi van skaamte, kop onderstebo, hy kyk na ons, as ons so voor hom staan. En sy werklike uitspraak is dan, ek bevind en verklaar jou onskuldig. Jy kan maar gaan. Jy is vry. Kan jy dit glo? Hoe ruim dit, broeders en sisters, hierdie sola gratia, hierdie alles is genade van God. Ek verklaar jou onskuldig. Staan op. Jy het 'n nuwe lewe, gaan leef dit elke dag. Hoe ruim dit? Weet jy, tussen Godse uitspraak wat ons verwag het, namelijk skuldig, en Godse werklike uitspraak onskuldig, ek sê, tussen daar die twee, staan daar twee woordjies. Twee woordjies waaroor ek en jy nie sommer moet heenlees, nie, dit kan baie makkelijk gebeur. Daar staan, maar nou. Maar nou. Maar nou het die vryspraak deur God waarvan die wet en die profete getuig in werking getree. Nou het gebeur wat God al so lank al beloof het. Eeuwe lang het God sy wonderlike redding van sondaar mense deur lewe uit die dood deur Jesus Christus sy seun deur geloof alleen het God beplan en nou sê Romeine nou het hy dit uitgevoer hy en hy alleen kon doen om ons sondes regverdig te straf en ons toch onskuldig te verklaar. Hoe vra ons? Paulus sê, God het sy seun gegee. God het sy enigste seun gegee om in ons plek gestraf te word. Hy het met my plekke omgeruil. Agter hierdie, maar nou het die vryspraak van God waarvan die wet en profete in werking getree. Sy agter hierdie twee woordjies, broeders en susters. Net daar
Getsemani. Met ons Here Jesus Christus, wat een groot worsteling is met sy Vader. Hoe die kruispad wat hy moet loop. Achter hierdie maar nou, die Golgotha, met ons Here Jesus Christus, aan een kruis vastgespijker. Daarachter lees sy uitroep, my God, waarom het u my verlaat? En later sy uitroep, het is volbring, dat is betaal, vir mense se sondes. Achter hierdie maar nou van Romeine, is daar die oopgraf van ons Here Jesus Christus, wat die dood oorwin het, wat opgestaan het, om aan ons die lewe te gee. Dit, broeders en susters, is die maar nou van Godse onbeskryflike, onverdiende genade. Ons sê daarom, sola gratia, alles is genade. Ons sê daarom, solo Christo, deur Christus alleen. Dit is ons hewelende blydskap as Christene. Maar weet jy, in hierdie maar nou, in hierdie maar nou van Godse onverdiende genade in Jesus Christus oor sondaar mense, daarin is daar nog een woord wat baie belangrik is. Woordjie wat twee keer in ons tekstverse voorkom, en as ek reg getel het, 8 keer, in die gedeelte wat ons saam gelees het. Weet jy wat is daai woord? Geloof. Om te glo. Sola fidei. Deur geloof alleen. Hoe deel ek en jy in hierdie ongelooflike genade van die Here in Jesus Christus? Hoe weet ek en jy, broeders en susters, dat hierdie hemelse regter ook vir my vrygespreek het? Hoe weet ek? Ek is ook vrygespreek, ek is gevonnis tot een nieuwe lewe in Jesus Christus deur die Heilige Gees. Hoe weet ek dit? Romeine in ons belydenis sê, sola fidei, deur die geloof alleen. En broeders en susters, geloof is nie net om te weet van die genade van die Here nie. Is nie net om dit te kan verduidelik en te kan uitspel en aan ander te kan vertel nie. Geloof is ook nie net om wonderlik saam te kan sing oor die genade van die Here nie. Ja, geloof is kennis, so bely ons. Maar ons bely dat dit ook 'n hartlike vertroue is wat die Heilige Gees deur die woord in my hart werk. Dat nie net aan ander nie, maar ook aan hierdie mens. Uit louter genade, alleen ter wille van Christus se verdienste, vergewing van sondes gegee is. Geregtigheid voor God. 'N nuwe lewe. Geloof is geen prestasie van die mens nie.
Dit is ook niet ons deel, broeders en zusters, wat ons moet bijdragen om gered te worden. Paulus sê, om te gloeien is ook een gave van God, van die Heilige Geest aan ons. Ik wil het zo voor u stel. Wanneer ons gloeien, doen ons niks waarop ons kan beroepen. Wanneer ons gloeien, ontvang ons net wat God in Christus en sy groot genade aan ons gee. Geloof, broeders en susters, en ek baie lank hieroor gedink, geloof is daar die leë ou bedelaars hand. Koffie het gepraat van geloof as 'n leë hand wat na God uitgesteek word. Geloof is daai bedelaars hand. Waarom ek dit wat God aan my gee net vasvat. Myne maak. Styf teen my hart vasdruk. Want het is hy wat my rijk maak. Het die letter het so mooi gesê, hy het gesê, ons is waarlik bedelaars voor God. Ons Heere Jezus het gesê, salig is die wat arm van geest is, wat weet hoe afhankelijk hulle van God is. Hoe lyk ek en jy as ons voor God staan? Is ons werklik bedelaar? Wat alleen maar van Godse genade kan lewe, broeders en susters. Bedelaarshande waarmee ek net vasgryp, my eie maak, wat God in sy genade en in Jesus Christus aan my gee. Ons werkelijk bedelaar. Weet dit dan, maar dan alleen, broeders en susters, is ek en jy in die Heere skatryk. Want Paulus gaan in hierdie brief voort, om vir ons te beskryf hoe skatryk ons is in Jesus Christus. Maar hier is sonder hierdie bedelaarshand, waarmee ek dit wat God aan my gee, my eie maak. Maar sonder, lyk brandarm, daar sonder, steeds verlore. Amen.